Welkom by ons sessie oor distribusiebestuur en kleinhandel. Vandag gaan ons ondersoek hoe produkte van hul oorsprong na die verbruiker deur verspreidingskanale beweeg. Verspreidingskanale is die paaie wat produkte neem van skepping tot die finale verbruiker. Dit behels 'n netwerk van besighede en tussengangers wat produsente en kopers verbind. Daar is twee hooftypes verspreidingskanale, direk en indirek. Direkte kanale behels geen tussengangers nie, met produsente wat direk aan verbruikers verkoop. Indirekte kanale behels tussengangers soos groothandelaars, kleinhandelaars en verspreiders. Hierdie tussengangers help met berging, logistiek en finansiering, wat die verspreidingsproses doeltreffend maak. Groothandelaars koop in groot maat van vervaardigers en verkoop dit weer aan kleinhandelaars of ander besighede. Kleinhandelaars bied 'n fisiese plek vir verbruikers om produkte te koop. Verspreiders tree op as tussengangers tussen produsente en ander kanale en bied dienste soos bemarking, berging en tegniese ondersteuning. Die regte keuse verspreidingskanaal hang af van die produktipe, teikenmark en maatskappyhulpbronne. Vir komplekse produkte wat tegniese kundigheid of kliëntediens vereis, kan 'n direkte kanaal verkies word. Vir eenvoudiger produkte kan indirekte kanale meer doeltreffend wees. Dit is noodsaaklik om te verstaan waar jou teikengehoor inkopies doen. As hulle gereeld fisiese winkels besoek, is 'n kleinhandelkanaal noodsaaklik. As hulle aanlyn inkopies doen, is 'n handelsteenwoordigheid nodig. Maatskappyhulpbronne, direkte kanale vereis aansienlike belegging, dus maatskappye met beperkte hulpbronne kan staatmaak op groothandelaars of verspreiders. Begrip van verspreidingskanale help bemarkers om strategieë te ontwikkel om hul gehoor te bereik, verkope te maksimeer en besigheidsdoelwitte te bereik. Dankie dat u hierby aangesluit het. Sessie.